Ek het 3 weke PlayStation 4 gekoop, R2 se eenetjie. My seentjie is nou 6 en ons spaar nou al seker omtrent 'n jaar vir die PlayStation. Hy het nog 'n Wii gehad. En die Wii se game is baie oud, want dit in 2012 het hulle opgehou games maak vir die Wii. In 'n geval langs tot die kort. Ons het toe besluit ons gaan PlayStation koop se so paar maande terug. En toe hierdie week uiteindelik toe was die geld genoeg dat ons nou kon koop. En ek het begin navorsing doen oor presies pryse wat 'n ou moet doen met PlayStation om te idee, want ek het nie PlayStation self gehad nie, so ek nie geweet wat kos dit nie. En ek het begin navorsing doen. Op die einde het ek daarop neergekom dat jy moet basies hulle gaan vir verskillende pryse. Hier van 4000 af, dan kry jy dalk net die boks, miskien met 'n controller as jy gelukkig is. As jy twee controllers soek, is die pryse rondom 5000. Ons weet, ek het op die einde seker omtrent 30-40 mense gemessage oor 'n PlayStation. Ek het uitgewerk, maar ek wil 5000 spandeer en ek wil ten minste 'n PlayStation box hê met twee controllers in 'n goeie kondisie, 500 gig hard drive. En jy kon dit so duidelik sien dat as 'n PlayStation goed geprys was, was hy 'n dag of twee op Marketplace en dan sy weg. En dan is daar nog steeds PlayStations wat vir 6000 sê maar al 'n maand later daar sit en die ouens kry dit net nie verkoop nie, want hulle wil op as hulle pryse drop nie. En dit is my eintlik so goeie les want ek met die eiendom sien ons presies dieselfde. Partykeer sal mense 'n eiendom hê wat hulle graag in die mark wil sit en mense waardeer die eiendom byvoorbeeld vir 2 miljoen. Kliënt wil tipies sê, man, kom ons sit hom vir 2.4 in die mark en dan gaan die mense offers maak en dan kan ons afkom en dan kry ons gelukkig 2.1 in die sak. Die probleem met dit net is dat jy gaan nie inquiries kry nie. Die kopers daar buite ken Property 24, hulle weet presies wat 'n eiendom kos. Hulle weet sê maar in Pinehurst gaan dit, ek vind 'n voorbeeld vir R15000 'n square meter, so 200 vierkante meter huis gaan tipies vir 3 miljoen gaan. Obviously dit hang nou van die kondisie af of nie. So die strategie van om hoog te prys en offers te verwag is nie die beste strategie ooit nie, want wat tipies sal gebeur is jou huis sal in die mark wees die eerste 2 weke gewoonlik van die bemarking van die huis is die heel belangrikste. So as jy daai venstertjie mis, dan raak dit bietjie moeilik om die huis te verkoop. So tipies sal 'n huis dan in die mark bly vir weke, selfs maande. En as jy weer oor uitvee, dan is jou huis 6 maande op die mark. En dan praat ons van 'n stylehuis. Ek het nou gewonder wat 'n style in Afrikaans STALE en ek is nie seker nie. Ek dink muf, maar 'n mufhuis klink nie so great nie. 'n Mufhuis klink asof daar 'n bietjie te veel mos of ietsie is op die huis. So ja, so kom ons gebruik nie die woord mufhuis nie. Kom ons praat van 'n stylehuis. So basies as 'n ou op die internet gaan en hy sien luister, hy is 'n jaar terug gelys. Selfs al het jy nou in hierdie jaar jou pryse afgebring, tot by die 2 miljoen wat nou die waarde van die huis is. Omdat die huis nou al 6 maande op die mark is, dan gaan die kopers dink daar's eider fout met dit of ja, hulle gaan een of ander rede dink hoekom hierdie pryse, want hoekom het die huis nog nie verkoop nie. En dan kom jy op 'n situasie waar mense vir jou 1.8, 1.7 begin offer. So my raad is, vind uit by jou agent of die elektroniese platforms waar daar is oor presies wat die waarde van die huis is. En dan gesels jy met jou agent om 'n prysstrategie reg te kry sodat jy nie jouself uit die markprys in jou huis styl laat word op die einde nie. Die eerste 2 weke is die heel belangrikste en dit is wanneer die meeste inquiries op jou huis gaan inkom. So dit is vital dat jy jou huis reg prys. Soos die PlayStation. Op die einde het ek die PlayStation gekry vir onder 5, net so onder die 5000. Boksie met twee controllers. Happy chappy. Thank you.